Bullets oor Bishop Leivers. Ek kan nie vir Harvey sien. Bekroonde acteurs. Who got shot? Praat, Ronnie! Krachtige spel. Promise me to sell me come haal. Ek promise. Paluta continua. Punt van jou stoel spanne. Ek kon het nie vir jou sê nie, man, Malaysia, ek wou. Bullets oor Bishop Leivers. Te sien by die 2014 vryfees in die Kijknet Skyna Theater. Kaartjies beskikbaar by CompuTicket. Vir meer inligting besoek die Kijknet webblad. In samenwerking met Kijknet.